Is tyd om weer sportnuus te praat en ons kyk na sokker. Real Madrid het die Spaanse bestuurder Julen Lopetegui aangestel as hulle nuwe hoofafrigter op 'n 3-jaar kontrak. Hy volg vir Zinedine Zidane op wat die klub gestuur het na 3 agtereenvolgende Kampioenenliga titels toe, maar bedank het in Mei. Lopetegui het voorheen vir Porto afgerig vir 2 jaar voordat hy oorgeneem het by die Spaanse nasionale span in Julie 2016. Die 51-jarige gaan die nuwe pos oorneem na die Wêreldbeker wat môre begin in Rusland. Wêreldswaargewig bokskampioen Deontay Wilder beweer dat hy ingestem het om te boks teen Brittanje se Anthony Joshua. Die 32-jarige Amerikaner hou die Wêreldboksraad titel en wil 'n verenigingsgeveg hou met Joshua wat die Wêreldboksvereniging, Internasionale Boksfederasie en Wêreldboksorganisasie kampioen is. En laastens, Suid-Afrika se Tendai die Beast Mtawarira gaan Saterdag geskiedenis maak wanneer hy sy 100ste toets vir die Springbokke speel tydens die tweede toets teen Engeland in Bloemfontein.